Goeienaand, baie welkom by Lewende Woord. Ons is bly vir elkeen wat vanaand hier so is. Ek hoop jy het 'n goeie naweek sover gehad. Ons het ampertjies die All Blacks gevat, maar vanaand het ons die oorwinning omdat ons in Christus is. As jy nie bly jy's in Christus nie en jy was nie op daai rugbyveld gewees gister nie. Okay, net 2 of 3 van ons. Kom staan op, groet iemand wat langs jou is. Ons is bly vir elkeen van julle wat hier so is. Vat 'n oomblik om iemand hallo te sê. Jy het 'n papiertjie by die deur gekry. Hou daardie papiertjie in jou hand. Ons gaan later in die diens weer 'n keer verwys na daardie papiertjie toe wat jy gekry het by die deure by die diakens. Ek gaan weer 'n keer vra soos verlede naweek, as dit moontlik is, ons wil graag vanaand 'n praktiese ding in die diens doen. Dat al die ouens wat aan die kant is, dit julle ouens wat in die middelblok sit, julle het van die Here afgehoor. Julle is geseëndes. Die ouens wat aan die kante sit, julle is ook geseëndes. Maar ek weet nie mooi of jy reg gehoor het nie. As dit moontlik is, so ver as wat jy kan, net na die middelblok toe skuif. Ons wil graag vanaand net 'n praktiese ding ook doen met daai papiertjies wat ons vroeër gekry het. So as dit moontlik is, jammer vir die ongerief. As dit jou sitplek is, sê vir hom totsiens. Jy gaan hom dalk volgende naweek weer sien. Kom ons skuif almal so ver as moontlik as wat ons kan na die middelblok toe. Hazai. Ag, dankie julle. Ek waardeer dit. Soos wat jy daar staan, ons gaan in 'n tyd van lof en aanbidding ingaan en ek glo die Here wil vanaand iets met jou kom doen in hierdie tyd, soos wat ons in lof en aanbidding gaan wees en soos wat ons ook die woord gaan deel vanaand. En net soos wat jy staan, as 'n teken om te sê, Here, ek wil ontvanklik wees vir dit wat U vanaand in my lewe wil doen. Wil jy net jou hande uitsteek? As jy vrymoedigheid het, as nie, hou dit in jou hart. Hou jou hart oop vir dit wat die Here vanaand wil kom doen. En Here, ons wil kom vanaand. Here, en ons wil onsself tot U beskikking kom stel. Vat 'n oomblik net soos wat jy daar sit in die gejaag van jou week, in die gejaag van jou naweek dalk, jy kom dalk van familie af en jy het 'n goeie braai gehad, of jy dalk vandag 'n slegte dag gehad. Kom ons word net so vir 'n oomblik stil. Dankie Here. Here, net as 'n teken om ons hande in die lig in te sit, Here, verklaar ons U as ons God. Here, ons wil ons harte, ons gedagtes wil ons kom stil maak. Here, ons kies om in hierdie oomblik op U te fokus. Here, dit wat U vanaand in hierdie diens wil kom doen, Here, kom doen dit. Heilige Gees, kom beweeg deur ons harte. Heilige Gees, kom werk in ons lewens. Here, soos wat ons vanaand hier ingestap het, Here, weet ons dat wanneer U Gees in ons lewens kom werk, kan ons nie dieselfde hier uitstap nie. Here, mag U verheerlik word deur hierdie lof en aanbidding. Here, mag U al die eer ontvang. Jesus, dit gaan vanaand oor U. Alles wat ons doen, tot eer en verheerliking van U naam. Dankie Heilige Gees. Dankie Heilige Gees. Here, ons kom gee oor nou. Here, in hierdie tyd van lof en aanbidding, mag U al die lof en al die eer ontvang in Jesus naam. Amen. En amen. Kom ons gee die Here 'n lofoffer en ons maak sy naam groot. Oh,
proclaim our love for Him. You are God.
Spread wide,
Take me in like an orphan child. Never let go, never leave my side. I am holding on to you. I am holding on to you. In the middle of the storm, I'm holding on. I am. Love like this, oh my God, to find. I'm overwhelmed with the love divine. Love like this sets our hearts on fire. I am holding on to you. I am holding on to you. In the middle of the storm, I'm holding on. I am holding on to you. I am holding on to you. In the middle of the storm, resurrection song. This is my hallelujah come. This is why it's to you I run. This is my resurrection song. This is my hallelujah come. This is why it's to you I run. There's no space that His love can't reach. There's no place where we can find peace. There's no end to amazing grace.
Vader, ek bid dat in elke hart so begeerte na U sal groei. Here, dat elke oomblik van die dag ons van U bewus sal wees. Here, dis my gebed vir elke persoon. En Here, dat wanneer hulle van U bewus word, Here, hulle inspraak sal kry, insig, geopende oë, geopende ore. En Here, dat hulle sal weet, U is die getroue herder wat voor hulle uitloop om die pad vir elkeen voor te berei vir dit waarvoor hulle staan in daardie dag, in daardie week en in daardie oomblik. Dankie Vader, in Jesus naam. Amen. Jy kan jou sitplek neem. Daar's 'n kosbare begrip hierdie week wat ons as herders van Pretoria bymekaar gekom het, die ooste van Pretoria, die persoon wat hier met ons gedeel het en gesê het dat in die konteks in Israel, 'n herder wat agter die skape loop en hulle aanjaag, is eintlik nie die herder nie, dis die slagter. So wanneer die duivel jou druk, dan wil hy eintlik jou slag, want die herder loop voor jou uit. Daarom sê Dawid, die Here is my herder. En dan, omdat hy my lei, hy lei my na die regte plek, na waters waar rus is. Wonderlik, welkom aan elkeen hier vanaand. Ons gaan die Here vereer met dit wat hy aan ons toevertrou het. Ek wil 'n gedeelte lees uit 1 Timoteus 2. Paulus skryf vir Timoteus, hy sê in die eerste plek vermaan ek dan dat smekinge, gebede, voorbedes, danksegginge gedoen moet word vir alle mense. Dit beteken vir almal moet ek bid, vir konings en almal wat hoog geplaas is. Jy kan nie vir ons president bid al stem jy nie met hom saam en hom kritiseer nie. Jy moet vir hom bid. As die Here hom wil verwyder, sal hy hom verwyder. Want die hart van die koning is in die hand van die Here soos water, sodat ons rustig en 'n stil lewe kan lei in alle godsvrug en waardigheid, want dit is goed en aangenaam voor God, ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered word en tot die kennis van die waarheid kom. Want daar's een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus, wat homself gegee het as 'n losprys vir almal, as die getuienis op die regte tyd. Omdat hy homself gegee het as 'n losprys, kan ek en jy hom vereer, omdat hy 'n prys vir ons betaal het en sê, Here, ek wil vir U sê dankie en ek wil U hierdeur vereer. En daar's 'n belofte, vereer die Here en hy sal jou seën. Kom ons bid net saam. Vader, ek wil U seën bid oor hierdie offergawe. En Here, baie dankie waar mense baie keer alleen by die huis sit en elektroniese inbetaling moet doen, is dit tussen hulle en U. En dankie Heilige Gees dat U in ons werk om te wil en te doen volgens U goeie begeerte. Ek seën die saad nou met die keer van U seëninge in Jesus naam. Amen. Net so voor hulle die offergawe opneem, as jy besoek hier vanaand, wil ek net hê dat jy jou hand hoog opsteek. Hulle wil vir jou 'n kaartjie gee en dan na die tyd in die cafeteria areas as so sitkamertjie, ons vir jou graag daar ontmoet en iets met jou deel. So steek jou hand op, hulle gee jou 'n kaartjie. Ons wil hê jy moet die kaartjie net invul as jy haastig is, andersins daar ontmoet na die tyd vir 'n koppie koffie en vir iets. Loof die Here. Die diakens kan die offergawe opneem. Terwyl hulle dit opneem, kyk ons vinnig na die dagboek van die week. Hi everyone, you are invited to the Lewende Woord Bible College Open Evening on Thursday the 25th of September at 6:30 p.m. in Lecture Hall 1 of the Training Center. We have study options for everyone. Please come and visit us and hear what our other students are saying. Hallo, ek's Johan. Van die eerste oomblik wat jy jou voet in hierdie college sit, begin die Here regtig vir jou met jou pad stap en die Here het regtig vir my 'n purpose gegee vir die toekoms en 'n regtig baie genesing in my lewe ook gebring. Ek is Julian en hierso het ek regtig deur die woord en dit wat ons geleer het 'n sterk fondasie gekry vir die toekoms en vir verdere lewenstyl, morele en daai. Ek is Rachel en vir die hele jaar lank dan bestudeer jy net die woord van God, soos die lewende woord van God. So jy kan nie verander nie en jy groei net in soveel meer verhouding met Jesus en ja, ek kan nie verbeter vir hom nie. Hallo, ek is Rousseau
Ja, ek voel daar is 'n definitiewe verantwoordelikheid op ons as Christene om die Bybel te ken. Ek meen, hoe kan jy iets defend wat jy nie ken nie, of hoe kan jy iemand defend wie jy nie ken nie? En ja, dis kom ons hier is om God te leer ken en so ons studeer die Bybel. Hi, I'm Natalie. I'm from Madagascar. The Bible College was really two amazing years where God revealed how much He really loves me and how much His Word is powerful in my life and in the future yes, for me. Hi, ek's Michelle. En ek sal net sê die Bible College wat vir my beteken het is dit het my geleer wie God eintlik is en ek het sy hart raak gesien en elke oomblik wat ek in sy woord spandeer raak ek net meer verlief op hom. Hallo julle, my naam is Nadine. Ek is op die oomblik 'n SAT-student besig met my teologie graad. Hoekom by SatSwat? Dit is 'n wonderlike manier om te leer wie die Here is, om te leer hoe 'n community te wees. Daar's verskillende vakke wat mense kan doen en dis reg amazing. Hallo, my naam is Leon. Ek is 'n deeltydse student by die Bible College te Lewende Woord. Die woord van God sê in Hosea 4 vers 6: "My volk gaan te gronde weens 'n gebrek aan kennis." Ek myself het 'n gebrek aan kennis gehad. Die Bible College het my geleer om die woord van God te bestudeer, te interpreteer en prakties toe te pas in my eie lewe en ook in die lewe van ander. Die passie waarmee die lektore hulle klasse aanbied, hulle liefde vir God en hulle medemens is aansteeklik. Ek sal dit aanbeveel vir enigeen, jonk en oud. Iets anders wat ons by die college aanbied, wat ek nie dink sommer by ander college is nie, is dat ons lê baie klem op aanbidding, ons lê baie klem op berading, ons lê baie klem op die holistiek persoon. Ons beklem nie net een ding van 'n persoon se lewe nie. Ons dit gaan nie net oor die woord van die Here dat jy in die klas inkom en jy kom hoor 'n spesifieke boek nie en dis die einde daarvan nie. Ons wil kyk hoe kan hierdie student hierdie woord wat hy nou gesit en luister, hoe kan hy of sy dit toepas in sy ware lewe? Hallo, ek is Hazel. Ek is 'n EBS student, Electronical Biblical Studies. Dis 'n internetkursus. Dit is vir enige persoon wat nie by magte is om die voltydse kursus te kan kom bywoon nie. Jy doen dit via die internet, jy kan enige tyd registreer. Doen dit op jou eie tyd, by jou huis, watter tyd van die dag ook al, gaan jy net aan. Jy het nie veel nodig nie, jy het 'n internet nodig met 'n laptop, 'n Bybel, kleurpotlode and you're all set to go. Hello, my name is Craig Hill. My wife Jan and I are going to be in South Africa in September. The theme of the conference is the power of blessing in family. I've written a book called The Power of a Parent's Blessing. We have seminars we've been doing for many years called The Ancient Paths. But you know, at these live conferences, God is doing miracles. I want to invite you to bring people that are struggling in their family, struggling in marriage, people that have good marriages, good families, but want to make them better. Miracles are happening. I look forward to meeting you personally. See you there. Wonderlik, onthou 12 Oktober se tyd om iemand te nooi. Ernie wil net gou kom julle iets kom deel. Jy het 'n papiertjie daar in jou hand, hou dit gereed. Dankie om Neville. Ons het as herders hierdie week so 'n bietjie saamgesit en gedink, hoe kan ons die aanddiens so 'n bietjie terugvoer kry? En toe het ons gesê, okay, kom ons stel 'n vraelys op en vanaand is jou toets. So jy het gedink jy kom nooit kerk toe en dan gaan nooit 'n toets wees of 'n eksamen wat jy gaan skryf nie. Vanaand skryf jy eksamen. So ek hoop jou hart begin so 'n bietjie vinniger te klop. Ons gaan jou naam en alles daarop kry en dan gaan jy vir ons moet terugvoer gee en 'n onderhoud daarna voer nie regtig nie. Great. Almal het 'n papiertjie gekry. Ek het 'n span wat hierso is wat graag wil seker maak dat almal 'n papiertjie wil kry. Die doel van hierdie papiertjie is ons aanddienste is vir ons belangrik en ek hoop is vir jou belangrik. Ek hoop is daar enigiemand wat opgewonde is oor die aanddienste? Great.
En ons kry goeie terugvoer van die aanddienste, maar soms kry ons ook die terugvoer nie. Nou vanaand wil ons hierdie geleentheid net gebruik maak om so 'n bietjie terugvoer van jou te kry wat in die diens is. So hierdie is dalk die minste geestelikste tyd. Jy moenie hierdie invul met jou geestelikste oog nie. Jy moet dit invul waar jy is in jou lewe en waar jy is vanaand in hierdie diens. So as daar nog iemand is wat oorgeslaan is met die bediening van die papier, wil jy nie net jou hand opsteek. Ons wil seker maak dat almal 'n papiertjie kry. As jy al reeds een ingevul het, ons wil hom nog steeds gebruik maak dat jy net in hierdie tyd dat ons saam soos 'n matriek vraestel stap vir stap elkeen saam deur die papiertjie gaan. Great, as jy papiertjie het en jy het nie 'n pen nie, ons wil graag ook vir jou pen uitdeel. So as daar penne is, hiersoos van ons jong volwassenes wat aan die kante ook is, wat net wil seker maak dat almal 'n pen het. Ons gaan die papiertjie ook nou direk na hierdie vraelys. Ek gaan net so een stap vir stap deur elkeen gaan. Dan wil ons ook direk voor het ons vir Werner wat die woord vanaand gaan bedien gaan oorgee, ook daai papiertjies kan inneem. En as jy voel daar's so bietjie druk op jou om nou so vinnig as moontlik dit in te vul, is jy nog steeds meer as welkom na die tyd daai papiertjie ook in te handig, maar ons wil probeer soveel as moontlik van hierdie papiertjies nou te kry. Die eerste vraag en dit is net om te bepaal wat se ouderdomsgroep hierso is wat is jou ouderdom? Wat is die ouderdom wat vanaand in ons gehoor is of wat in ons aandienste is? Jy kan daai ene invul. Dan die tweede ene. Hoe gereeld woon jy 'n diens by? Amper elke week, 2 keer per maand, 1 keer per maand, minder as 1 keer 'n maand. En jy hoef nie jou naam op te skryf nie, ons gaan nie collecte na die tyd na hierdie ook opneem nie, om nie wil het klaar die offergawe gedoen. Great. Derde vraag, watter diens verkies jy om by te woon? Ons oggenddiens, die Engelse diens, die Afrikaanse aanddiens of die Engelse aanddiens? Nou hier sit ek, obviously uit die aard van die saak, sit ons vanaand in die aanddiens, maar jy mag dalk hierso wees en daar is 'n ander diens wat jy bo vanaand verkies. Probeer so ver as moontlik een, as jy twee verkies, is dit ook reg. Die vierde vraag, watter tipe beligting verkies jy? En dit is net om die atmosfeer van binnen in die auditorium te kan bepaal. Eerstens, statiese ligte. Tweedens, flikkerligte. Dan kleurligte. Statiese ligte is stilstaande een kleur lig. Dan flikkerligte, ligte wat flikker. Of derdens, kleurligte. Al die bogenoemde, geen ligte nie, net dat al die ligte in die auditorium aan is, of jy voel dat hierdie vraag is onbelangrik. Ek noem weer 'n keer, ons gaan nie jou naam op die papiertjie kry nie. Dan vraag 5. Net om te bepaal die musiek ook waarna ons luister, watter tipe lof en aanbidding verkies jy? Opgewekte lof, uit die aard van die saak, lof, teer aanbidding, sagte aanbidding, albei, of jy voel hierdie vraag is onbelangrik. Maar vir ons net een van daai. En dan vraag 6, wat se tipe musiek, styl, genre hou jy van? Nou, ek besef, dis 'n baie breedvoerige vraag, maar jy kan daar so opsit, wat se bands luister jy na? Wat se, as jy nie weet wat se band nie, wat se orkest luister jy na? Wat se musiek hou jy van om na te luister? Wat se, dalk, jy kan dalk noem, wat se een of twee bands is dit op die oomblik wat op jou iPod speel of wat op jou iPhone is of wat jy besig is om dalk net te luister op radio, wat se band, wat se genre tipe musiek hou jy van dit kan gospel wees of dan nie gospel nie. Maak dit sin? En dan hierso is vir al die matrikulante een van daai baie moeilike confusing vraag, maar wat eintlik baie eenvoudig is, nommer 7. Lys die volgende van mees belangrik, een beteken die meeste belangrikste tot die minste belangrikste, 6 minste belangrikste. Gaan deur daardie lys: lof en aanbidding, woordbediening, multimedia, beligting, deurkor en fellowship, kuiertyd voor of na die tyd. Watter van daardie 6, 1 mees belangrikste en 6 minste belangrikste in volgorde voel jy in 'n kerkbelewenis of 'n aandiensbelewenis is vir jou noodsaaklik? Dan as jy daai vormpie ingevul het en jy het hom klaar gemerk, dan wil ons vir jou sê, ons is baie opgewonde vir jou, jy het die toets geslaag,
Jy is hierso en nou kan ons voortgaan met die woordbediening wat Werner vanaand gaan bedien. Ek gaan vra dat al die papiertjies so in die eerste minuut wat Werner gaan besig wees om te bedien, dat ons al die papiertjies net na die kante toe kan stuur. Hierso is van ons spanlede wat hierso aan die kante is, wat daar die papiertjies gaan inneem. Oom Neville sal graag net iets by dit wil las. By die kommentaar, as jy wil kommentaar lever en later jou vormpie stuur, is vir ons belangrik. En as ek sê vir ons belangrik, party mense sê, dan moet nie ligte wees nie, is van die duivel. Anders sê weer die ligte is great. Ander vra weer, bring die ligte die Here? Nee, maar dit bring die skape en die vis. As jy gaan vis vang, weet jy, lig bring vis. Ok, great. Ek weet, baie van julle koncentreer nou so hard, jy hoor nie eers, jy weet nie eers ek praat nie. So ek gaan net so oomblik gee terwyl daar vir ons opgeneem word. As jy jou Bybel hier so het, blaai so lang saam met na Johannes hoofstuk 8 toe asseblief. Johannes hoofstuk 8. Dit is my tekst is vanavond. En as jy terwyl ouens nou invul, het jy al gehoor jou ma of jou ouma het gepraat van, partykeer sê, dit is nou jammer. Ander keer sê, dis 'n skande. Het jy al ooit gewonder wat is die verskil tussen 'n jammerte en 'n skande? Ek gaan vanavond vir jou oplos. Hulle sê, as daar 'n bus vol prokureurs by 'n brug afry, dan is dit 'n jammerte. Hulle sê, as daar oop sitplek op haar bus was, dis 'n skande. So, dis my grapie. Ek wil vanaand bedien, jy is daar oor skande of veroordeling. Eindelijk wil ek praat oor die skande wat kom as gevolg van veroordeling. Nou, navorsing wys, baie mense sikkel met gevoelens van skaamte. Ek is net bekommerd, want hy het 'n regsgraad. Nou ja, die navorsing wys baie mense sikkel met 'n gevoel van skaamte en veroordeling. Nou, Carl Jung, een van die vaders van moderne sielkunde, het gesê, skande is 'n sielsverterende emosie. Nou, ek het gesê in bediening waar so baie met mense werk, is dit regtig so. As jy sikkel met skande of gevoel van veroordeling, is dit iets wat letterlik vir jou voel, partykeer asof dit jou siel verteer. Dit maak jou lewe kleiner, dit maak alles in jou lewe word ingeperk. Hulle sê skande as gevolg van veroordeling, doen die volgende, dit verdraai jou selfpersepsie, dat jou anders dink of verkeerd dink oor wie jy werklik is. Dit boei jou, nummer 2, aan jou verlede. Dit steel jou vreugde. Dit laat jou settel verminder, en uiteindelik is dit selfvernietigend. Onderliggend al hierdie gedrag, is hierdie gevoel van skande, of skande as gevolg van veroordeling. Nou ek praat vanavond van skande, maar ek bedoel eintlik dit is 'n sinoniem vir skande en veroordeling. Hierdie twee goed gaan altyd saam. Nou moet ek dalk ook dit sê, die feit dat jy skande beleef, veroordeling beleef, sê vir jou, die Here het ons gemaak, anders as die res van die skepping. Jy al gevoel jy vir hondjie voel skaam. Jou hondjie is nooit skaam nie. Jou hondjie is bang of is jammer omdat hy of sy uitgevang is, want sy moes nie daai kos geëet het nie. Dis 'n tipe gedrag wat aangeleer is. Jou hond reageer nie vanuit sy of haar gewete nie. Omdat ek en jy 'n gewete het, beleef ons partykeer gevoelens van veroordeling. Nou die Here het dit geplaas in ons sodat ons mense die Here sal soek. So daar's 'n positiewe kant van skaamte ook, of van skande ook. Hulle sê gesonde skande is diskresie voor 'n daad en skaamte na 'n daad. Dat jy dink oor wat jy gaan doen, as jy dalk net sou oorweeg om iets verkeerd te doen. Sonder hierdie gevoel, sonder jou gewete, sonder die Heilige Gees wat met jou praat, deur jou gewete, sal jou lewe eenvoudig nie verander nie. So daar's die positiewe kant, maar dan is daar die negatiewe kant, want hierdie ding ver oordryf word. En selfs die positiewe kant van veroordeling, en dis nou nie regtig veroordeling, dis net korrekte of regte oordeel, word deur die wêreld deesdae baie anders geskets of geraam. Ek het my dink aan 'n paar TV-reekse wat nou baie populêr was die laaste 2 of 3 jaar, wat juist probeer wegdoen met die hele gevoel of gedagte van skaamte. En dit is losbandig en 'n vrye leefstyl word in 'n sin gevier, word vooraf opgestel. En as 'n TV-reeks, weet nie of jy het so gesien het nie, maar die reeks naam is Shameless. Die hele familie wat sonder enige skaamte of morele waar is, totaal leef. Dit is die media of die tyd waar ons nou leef. Sit hierdie goed vooruit. Hoor 'n bietjie wat sê Paulus vir die gemeente in Korinthe. Hy sê, want die droefheid volgens die wil van God, werk 'n onberoulike bekering tot redding.
maar die droefheid van die wêreld werk die dood. En daar is die onderskeid. Martin Luther het geregtigheid deur geloof ontdek, eintlik herontdek, want hy was so gedryf deur sy gewete en hy het nie gewetens rus gekry nie, dat hy daai eerste droefheid beleef het. Die Engelse woord daar is repentance. Hy het 'n berou beleef vir sy leefstyl, het geweet iets tussen hom en die Here is nie reg nie. Dit maak nie saak hoe gereeld hy sy sondes bely nie, dit maak nie saak hoeveel bydraes hy by die kerk bring nie, maak nie saak hoe getroue Christen hy is nie, was 'n monnik op daai stadium. Hy het nooit van die gevoel van veroordeling ontslaag geraak nie, tot op die dag wat hy die waarheid in God se woord ontdek het van geregtigheid deur geloof. Efesiërs en Romeine. Maar dan interessant, sê Paulus, daar is 'n tweede aspek hiervan. En dit is die veroordeling of die skaamte. Dit wat partykeer bygevoeg word. Dit wat meer is of meer sê as wat God ontwendig in die gewete praat. Hy sê maar die droefheid van die wêreld werk die dood. Die droefheid van die wêreld werk die dood. En jy kan maar weet as jy die stem van die Heilige Gees in jou gewete dood druk, werk dit uiteindelik dood ten minste in 'n area, indien nie in areas van jou lewe nie. Nou baie mense sê die kerk het baie gedoen om mense veroordeel te laat voel, maar doen nie genoeg om die mense by die Here te bring nie. Miskien is dit dalk waar vir sekere denominasies, miskien sekere tye in die kerkgeskiedenis. Want as jy regtig daaroor dink, die kerk van die Here deur die verloop van kerkgeskiedenis het altyd sekere rolle vervul. In die een kant is die kerk 'n regter, soos wat dis hoe baie mense dit beleef. Dat die kerk sê net wat is reg en wat is verkeerd. As jy wil weet wat's fout met jou, gaan kerk toe. Daai tipe gedagte. Maar die waarheid is, die kerk is baie meer 'n dokter. As jy siek is, 'n dokter moet 'n diagnose maak, sodat die dokter 'n voorskrif of 'n behandeling kan voorskryf. As jy dink aan die evangelie, die wet het gekom, sodat ek en jy die kennis van sonde sal hê, sê Romeine hoofstuk 3. So die wet is daar, sodat dit wat in jou gewete is, vir jou sin sal maak, saam met dit wat jy lees. Maar God het nooit bedoel dat deur die wet iemand gered sal word nie. Deur die wet is die kennis van sonde. Paulus sê in Galasiërs dat die wet lei ons soos 'n tugmeester na Christus toe. Paulus in Romeine, ons verhouding met die wet, wanneer ons by die Here gekom het, is soos 'n man en 'n vrou wat getroud is en een van die twee gaan dood. Die ander een se pligte in die huwelik bestaan nie meer nie. Of soos 'n slaaf wat aan sy meester behoort en hy word vrygestel, sy pligte teenoor sy meester bestaan nie meer nie. Nou Paulus sê later in Galasiërs, ons lewe eintlik dan op 'n hoër standaard, nie 'n laer standaard nie. Dis die standaard waardeur die Heilige Gees ons aandryf. Ek wil nie te veel daarin gaan nie, maar verstaan net dit, dat wanneer jy die woord lees en beleef veroordeling, is dit wat nie met jou gewete strook nie, is veroordeling, is nie regte oordeel nie. Maar dit wat met jou vir jou sin maak, dit wat vir jou uitwys wat dalk tussen jou en die Here mag staan, dis dalk 'n korrekte oordeel. Maar die Here het altyd vir so 'n oordeel 'n diagnose, 'n oplossing, 'n behandeling, en dis altyd dieselfde. Dis altyd die offer wat namens my en jou, vir my en jou, deur Jesus Christus gemaak is. Nou as ons bietjie hier dieper wil inkyk, Johannes hoofstuk 8 vanaf vers 2 sê die volgende. Dit sê En vroeg in die môre het hy weer in die tempel ingegaan. En al die mense het na hom gekom en het gaan sit en hy het gaan sit en hulle geleer. En die skrifgeleerders en die fariseërs het 'n vrou wat in egbreek betrap was na hom toe gebring. En toe hulle haar tussen hulle in laat staan het, sê hy vir hulle, meester, hierdie vrou is op 'n daad van egbreek betrap, en Moses het ons op die wet beveel om sulke vroue te stenig, maar u, wat sê u? En hulle het dit gesê om hom te versoek, sodat hulle iets kon hê om hom te beskuldig, maar Jesus het neergebuk, met die vinger in die grond geskrywe. En toe hulle aanhou om hom te vra, het hy hom opgerig en vir hulle gesê, laat die een van julle wat sonder sonde is, die eerste klip na haar gooi. En weer het hy neergebuk en op die grond geskrywe. En toe hulle dit hoor, het hulle deur hul gewete bestraf, een vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste toe. En Jesus het alleen agtergebly, en die vrou wat daar tussen hulle ingestaan het. En toe Jesus homself oprig, en niemand sien behalwe die vrou nie, sê vir haar, vrou, waar is daar die beskuldigers van jou? Het niemand jou veroordeel nie? En sy antwoord, niemand nie, Here. En Jesus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie. Gaan heen en sondig nie meer nie. Net so 'n paar opmerkings oor hierdie gedeelte. Die eerste ding wat ek wil hê moet oplet,
is dat die fariseers en die skrifgeleerders kom na Jesus toe om iemand aan te kla. Dit is net hulle. Dis die fariseers en skrifgeleerders met die vrou en sy kom nie eens vrywillig nie. Hulle dwing haar, hulle bring haar, daar waarskynlik geboei. En hulle bring haar na Jesus toe, hulle gooi haar neer. Daar's 'n groot kontras tussen Jesus en die fariseers in hierdie gedeelte. Jesus het groot skares om homself gehad as gevolg van sy lering. Die fariseers het ook geleer, maar het min mense gehad wat hulle gevolg het. Teen hulle enigste persoon saam met hulle was onwillig saam met hulle. Was hulle gevangene gewees. Die lering wat die Here bring, dit wat die evangelie is, dit wat in lyn is met wat Jesus geleer het en watter fondasie ons die evangelie voortbou, is 'n lering wat mense vry maak, wat mense heel maak. Jesus se hele bediening was daarin geken gewees. Dat hy het vrygemaak, hy het heel gemaak. En wanneer ons praat van vergifnis net nou, onthou wanneer God vergewe, is dit nie net 'n daad wat jou sonde wegvee nie. Dit een of ander boek ergens wat jy nie kan sien of van weet nie. Dit God se vergifnis maak jou lewe ook heel. Dit is baie meer aktief en baie kragtiger as ons sommer net dink aan tipies oor vergifnis. Die tweede interessante gedeelte van hierdie teks is vir my dit, is dat Johannes is baie sensitief of spesifiek om nie die vrou se naam vir ons te gee nie. Nou, dit is meer as waarskynlik dat Johannes hierdie vrou geken het, dat hy geweet het wie dit is, dat hy waarskynlik op die naam geken, dalk nog sommer persoonlik geken, dalk in selfde kringe beweeg, as gevolg van die breër konteks en wat miskien nie na sou gebeur het, miskien na haar lewe en hoe sy later in die kerk sou kom betrokke raak. Dit is net so mooi, so sensitiewe, so bietjie iets van Johannes se sensitiwiteit, dat hy hierdie vrou se skaamte nooit publiek maak nie. Nou ek dink jare later, as ek nou kan dink hoe die verhaal so uitgespeel het, sou sy dalk regtig na die Here toe gekom het, sou kon 'n betrokke Christen vir kind van die Here in die kerk gewees het. Baie mense sou haar geken het, maar dink net, as sy soveel jare terug in egbreek betrap was, en sy word altyd maar geken en dit wat eendag haar sonde was, sou nog geweldig onregverdig. Johannes beskerm haar identiteit en is baie sensitief oor die feit dat hy nie vir ons sal vertel wie dit is nie. En dan daarby saam, dis interessant dat, dit sê hierson, ek gaan vir nou die vers gee, dit sê hierson vers 5, en Moses het ons in die wet beveel gegee om sulke vroue te stenig, maar u, wat sê u? Nou as daar nou ooit ergens 'n plek was, waar ons die fariseërs en die skrifgeleerders van sjoevinisme kon aankla, is miskien dalk nou hier. Want het vat twee mense om egbreek te pleeg, wel ten minste twee. So, hierdie vrou en 'n man was betrap gewees in egbreek. Maar hierdie ouens arresteer of bring net die vrou om haar hier te bring. En hulle gooi die vrou voor Jesus in hierdie skare. En op 'n baie publieke manier, voor die skare, voor Jesus, voor hulle as die fariseers, bring hulle die beskuldiging teen haar, maar die man is nêrens te sien nie. So ek sien die onregverdigheid maar net hierin. Hier is dalk even ding waar Jesus iets kon sê, maar hy doen nie eers nie. En wat het verbygaan was vir hom iets baie groters, en wat alles hier gebeur, wat hier achter staan. As ek ook net dink aan egbreek, die menslike natuur, ter duisende jare nog nie verander nie. Wat mense vandag lei tot sonde, en baie keer seksuele sonde, is gewoonlik een soeke na behoort, na liefde en aanvaarding. Ek kan ook maar net dink dat Johannes sensitief teenoor wie hierdie vrou was, en waar sy was emosioneel, dalk juist of baie doelbewus dan nie haar naam gebruik het nie. Maar daar is iets wat haar gedryf het tot haar sonde in die eerste plek. Dis Augustine wat gesê het, Sint Augustinus het gesê, die mens het 'n groot gat of 'n leeuw vakuum binne homself. En tot die Here daai vakuum nie vul nie, probeer die mens met allerhande goed hierdie vakuum self vul. En vir party mense is daai prestasie. Vir iemand anders is dit dalk een of ander sonde. Een of ander iets wat jy doen ter wille van aanvaarding. Maar vir elkeen is dit iets tot die dag wat jy die Here ontmoet. Sint Augustine het op 'n ander plek ook gesê, elke hart is rusteloos tot daai hart sy rus in God gevind het. Ek dink dit is regtig so. Die Here sê vrede oor vir jou, vrede vir my. Spreek sy vrede oor ons die dag wanneer ons harte rus in hom en berus in hom. Nou interessant wat hier gebeur en dis miskien dalk die breër konteks. Is die fariseers bedoel om Jesus te versoek, te toets. En die toets wat die fariseers na Jesus te bring, of die manier waarop hulle hom toets, is twee goed. Nommer 1, hulle kyk of Jesus die wet van Moses sal bystaan, en of die wet van Moses sal ongehoorsaam. Want hulle hoor Jesus leer genade, vryspraak.
Hulle hoor Jesus leer iets anders as wat hulle leer. Nou toets hulle of Jesus getrou sal wees in die wet van Moses. En die tweede ding wat hulle doen, en hier is nou so 'n bietjie iets skrander in die agtergrond aan die gang, is as iemand onder die Joodse wet of die wet van Moses skuldig bevind was aan egbreek, moes daai persoon doodgestene geword het. Maar op hierdie stadium was Juda 'n provinsie van die Romeinse Ryk gewees. En die Romeine het die reg om persone tot dood veroordeel tot hulle self gehou. Dis ook homselfs toe die Jode, die Joodse raad vir Jesus, skuldig bevind aan godslastering, moes hulle hom bring na Pontius Pilatus toe, sodat hy op 'n ander klag skuldig bevind sal word, sodat Pontius Pilatus, of die Romeine dan, deur die prefek Pontius, om sou oorgee om gekruisig te word. En die verwagting was dat die Messias in Israel na vore sal kom, en uiteindelik die Joodse staat sal lei, die staat van Israel sal lei, en die Romeinse Ryk sal verslaan. So dit was 'n toets op twee gronde. Sal Jesus die wet van Moses volhou? Sal hy daarby bly staan? En tweedens, sal Jesus die gesag van die Romeine wat verontwaardig, of sal hy homself daaraan onderwerp? Want verwagting was dat die Messias homself juis nie in dit sal onderwerp nie. En dan Jesus se reaksie oor hierdie toets is eintlik eenvoudig. Of eintlik, ek sê nie eenvoudig, maar dit is merkwaardig, eintlik in sy eenvoudigheid. Jesus in hierdie toets antwoord eenvoudig hulle vraag glad nie. Toe hulle die vraag gestel word, buk Jesus af. Hy sê het homself neergebuk op die grond geskrywe. Nou, die eerste ding wat ek wil hê moet raak sien is Jesus antwoord aspres nie die vraag nie. Dalk jy weet so myself, daar's omstandighede in jou lewe, situasies in jou lewe dat as jy 'n vraag antwoord, dan is dit die begin van 'n argument. Daar's niks goed wat daaruit kan kom nie. Nou Jesus is in hierdie situasie. Daar's geen antwoord in hierdie situasie wat God se koninkryk duidelik sal bring nie. Hy buk af en ek wil nie te veel hiervan maak nie, maar ek dink dit is tog maar waardig dat hy 'n nederige houding inneem hier voor hulle. Hy is nie te vinnig om te antwoord nie. Ek dink ek moet raai wat die Jesus se gedagtes kon gaan in die tyd hierna. En dan sê dit van vers 6 en sê dit later weer dat Jesus het geskrywe in die grond. Nou daai is interessant en daar's baie spekulasie wat Jesus daar kon geskrywe het. Nou net wat al baie tereg gesê, Jesus kon dalk die aanklagte teen hulle, die mense wat haar aankla, neergeskryf het. Dit kon dalk baie moontlik gemaak het dat hulle so wegdraai. Nou die interessante ding is die Griekse woordjie vir skryf daar is eintlik kom met die voorvoegsel kata wat beteken dit kan of wees dat Jesus het aangehou skrywe of dit kan beteken dat Jesus het teen hulle geskrywe. So nou ek dink as Johannes so iets stel, as iets dubbelsinnig is, dan beteken dit nie dis die een of die ander nie, maar baie keer is dit al twee. So Johannes wil hê ons moet dink aan al twee moontlikhede. Nou as Jesus geskryf het en aangehou skryf het, beteken Jesus het hulle geïgnoreer en aangehou ignoreer. So. Maar as dit is dat Jesus teen hulle geskryf het, dan is dit juis by die Joodse tradisie. Die Joodse tradisie was dat as 'n persoon aangekla word, reeds in die kamp, dit was al so gewees in die tyd van die Exodus, as 'n persoon aangekla word het die wet gebreek het, dan moes 'n regter of 'n rigter moes dan sit, 'n ouderling van die volk, moes sit en hy moes 'n klag aanhoor om reg daaroor te oordeel. En die oordeel was dan so gewerk, die klag moes neergeskryf geword het, dan word die aangeklaagde en die klag teen hom of haar. En dan op die teenbladse, of die partykeer nog op dieselfde bladsy, die wet, die spesifieke artikel in die wet, waarop hulle aangekla is. So daar is hierdie traditie van skrywe hier agter. En ek dink dit wat Jesus dalk nou hier kon skryf, was dan nou juis miskien iets in hierdie lyn gewees. Maar die een ding wat seker is dat Johannes gebruik hier taal gebruik wat ons herinner aan 'n baie bekende gedeelte in Jeremia hoofstuk 17. Jeremia 17 vers 13 sê: "O Here, verwagting van Israel, almal wat U verlaat sal beskaam staan. Wie van my afwyk, sal op die aarde geskryf word, want hulle het die Here, die fontein van die lewende water, verlaat." Nou, ek wil net hê jy moet nou nie verkeerd verstaan nie. Ek dink nie Jesus het geskryf en dit is onmiddellik wat die fariseërs gedink het, Jeremia 17 is van hulle op toepassing nie. Maar die taalgebruik, die manier hoe Johannes dit vir ons later oorvertel, wanneer hy die evangelie van Johannes skrywe, laat ons onmiddellik dink aan hierdie skrifgedeelte, Jeremia 17. En eindelijk sê hy,
Die wat veroordeel en veroordeling bring, het die Here verlaat. Hulle naam is op die aarde geskrywe. Later in die Nuwe Testament is dit weer Johannes wat vir ons sê, deur wanneer ons die Here aanneem, word ons name geskrywe in die boek, in die Lam se boek van die lewe. So jou naam is op die aarde geskrywe. Jy kan bepaal waar jou naam geskrywe is en wat dit sal beteken. Eindelijk, hoe lang dit sal bly staan. En dan is ook natuurlijk interessant, dat Jesus skryf met sy vinger, in Exodus 33 sê dit, en dit Deuteronomium ook, dat God het die 10 gebooie met sy vinger geskryf. So in die sin het die Here, die gebod wat veroordeel, maar ook die oplossing, al twee met sy vinger gebring. Die een met die vinger van God, taal in die Oud Testament, dat eindelijk, Jesus die Seun van God, wat met sy vinger op die grond geskryf het, so dat hierdie vrou nie sal veroordeel wees nie, maar dat haar lewe sal verander. Nou, die resultaat hiervan was gewees, dat hierdie man het allemaal van haar af weggedraai, nie een het beskuldiging teen haar kon inbring nie, nie een kon bly staan in die veroordeling nie. Nou, die Joodse traditie met een aanklag of een hofgeding of een verhoor was gewees, soos ek net verduidelik het, die aanklag moes neergeskryf word saam met die wet. Maar die Joodse wet bepaal ook, dat daar vir enige aanklag wat een doodstraf kan hê, ten minste 2 getuies moet wees. En dan, as een beskerming of as een maatregel om te keer dat mense die wet nie misbruik nie, het hier heel gegeld, en dit is opgeteken so in Deuteronomium ook, dat as jy een persoon vals aankla, vir jy is een valse getuienis in een saak, en dit word so uitgevang, dan moet die straf waar die aangeklaagde sou kry, moet jou toekom. Nou, ek denk behalwe nou vir dat die feit dat die ouens nie onskuldig was nie, hulle was ook nie ware getuies nie. Hulle het daar aangekla van goed waarvan hulle self ook skuldig was, en dalk nog selfs baie meer. Hulle was effektief nie die getuies gewees, en hulle het een straf of een oordeel oor hulle self gebring. Dan het eindelijk Jesus met die woorde, vers 11, en sy antwoord om, Heer, niemand nie, Heere, en Jesus sê vir haar, ek veroordeel jy ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. Nou kom ek by, waarby begin het vanavond. Daar is partykeer iets soos ware korreksie of goddelike korreksie, wanneer die Heere vir ons iets uitwys in jou lewe, wat dalk nie reg is nie. Maar die Heere doen dit altyd met die aanspring, dat ons verhouding met hom, moet reg maak of moet reg stel. Die Heere bring nooit veroordeling nie, want veroordeling is die sielsvernietigende emosie. Dit maak jou leven kleiner en slechter as wat het is. Dit bring jou uiteindelik by hopeloosheid en by depressie. Ek het my lysie vroeger gesê, skande van veroordeling verdraai jou selfpersepsie, dit boei jou aan jou verlede, dit steel jou vreugde, dit laat jou settel verminder in die leven, en dit is uiteindelik vernietigend. Eindelijk moet ek sê, dit is uiteindelik selfvernietigend. Laaste paar minute wil ek so paar praktiese punte vir jou gee. Hoe oorkom jy skande of veroordeling? Nommer 1, kyk verby die veroordeling van mense en sien God se genade raak wat heel maak. Kyk verby die veroordeling van mense, want mense sal veroordeel, en sien God se genade raak wat jy, my en jou sal heel maak. Die bekendste vers in die Bybel, Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe mag hê. En dan vers 17 en 18 sê, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat aan hom glo, word nie veroordeel nie, want hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. Dus laat my dink aan Romeine 8 vers 1, Paulus sê, daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Alle veroordeling vir sonde, die hele straf vir sonde, is er omgedra, dat het in my en jou nie sal neerkom nie. Nummer 2, hoor Godse stem in jou mislukking, en sien nie, en nie, en moet nie luister na ander stemme nie. Partykeer kla jou gewete jou so aan, partykeer kla jou self so aan, partykeer kla mense jou aan, partykeer is omstandighede so teen jou, dat jy dink, jy het iets verkeerd gedoen. Nou daar sal ek graag wil, een paar gedagtes wil deel, maar ek nie tyd vanavond nie. Moet nie na die stemme van omstandighede en mens, en selfs jou eie stem luister nie. Wanneer jy in een situasie is, wanneer jy veroordeel voel of skuldig voel, soek die stem van God uit. Elia moes op 'n dag
Luister na die stil klein stemmetjie te midde van die donder weer wat slaan, om te hoor wat die Here werklik sê. Partykeer moet ons verby die aanvanklike geraas luister, om te hoor wat die Here vir ons sê. Ek tyd so 'n bietjie min, maar ek sou graag hierdie gedeelte wil lees in Matteus 12. Dit sê Jesus het dit bemerk en het daarvan weggegaan en groot menigtes het hom gevolg en hy het hulle almal gesond gemaak. Jesus is goed, hy is net goed. En hulle is streng bevel gegee dat hulle hom nie bekend moes maak nie, sodat vervul sou word wat gespreek was deur Jesaja die profeet. Kyk, my knegt wat ek uitverkies het, my geliefde in wie my siel welbehaag het, ek sal my gees op hom lê en hy sal aan die nasies die reg aankondig. Ek sal nie twis of uitroep nie en almal sal sy stem op die strate hoor nie. 'N geknakte riet sal hy nie verbreek nie. 'N lamp wat rook sal hy nie uitblus nie, omdat hy die reg van oorwinning uitbring. Op sy naam sal die heidene hoop. Dit is my so mooi dat hierdie kom natuurlik uit Jesaja 42 uit. Sê 'n geknakte riet. Sê al voel die lewe vanaand asof hy geknak is, asof hy gebreek is, asof daar geen meer hoop is nie. Is daar nog lewe in jou liggaam is? Is daar nog longe, suurstof in jou longe is? Het die Here vir jou hoop? Ons kan net kyk na die kruis kyk, ons kan kyk wat Jesus vir ons gedoen het en wat dit in God se oë beteken. En die Here sal hoop in ons opwek. 'N lamp wat rook sal hy nie uitblus nie. En baie mense voel vandag as gevolg van omstandighede, dalk goed wat jy self toegelaat het, asof jou die vuur wat die Here in jou binneste gehad het, eens op het, van die Here die vuur van die Here wat eens op het gebrand het in jou binneste, is nou soos 'n lampit wat rook. As jy die Here in sy genade raak sien, sal dit wees of daai lampit nuwe olie trek en skoon gemaak word, uitgetrek word om weer hard en duidelik te brand. Dan gaan daar miskien dalk net sê so 'n tyd wat ons afsluit. So ek het gesê nommer 1 en 2 en nommer 3, moenie wegloop van die God van tweede kans nie. Moenie wegloop van die God van tweede kans nie. So Rodney R. Brown het gesê, wanneer ons sondig, neig ons om van hier af te wil weghardloop. Dis die natuurlike, menslike, sondige manier van reageer wanneer ons sondig. Maar as ons die evangelie verstaan, dan weet ons wanneer ons sondig, moet ons net een rigting hardloop en dit is na God toe. En die rede hiervoor is, God weet wat om met sonde te doen. Jy weet nie, die wêreld weet nie, die familie weet nie, die duivel weet nie. God weet wat om met sonde te doen, want hy het reeds daarvoor betaal. 1 Johannes 2 sê, ons het 'n voorspraak in die hemel, en hy is alreeds vir ons die voorsiening van sonde gewees. Dit beteken, Jesus is ons advokaat wat vir ons in die hemelse hof staan, en ons saak maak. En sy saak is die volgende, Vader, u kan hulle nie straf nie, want ek het reeds vir hulle sonde betaal. Dis die saak. Dis wat Jesus vir my en jou, namens my en jou sê, konstant in hierdie hofsaal, dit wat Johannes voorsien, in die 1 Johannes hoofstuk 2. Die Heilige Gees word natuurlik ook 'n advokaat of 'n counselor genoem, Parakletos, maar dis die Heilige Gees wat hierdie waarheid in ons harte inbrand, dat aan ons daaraan herinner, Romeine 8 man byvoorbeeld. Laaste twee gedagtes, en ek kan vra die aanbiddingspan, julle ons kan so lank vorentoe kom. Moenie veroordeling aanvaar nie, maar wees altyd oop vir die korreksie wat God mag bring. Dink maar net in vers 11, hierdie vrou, Jesus het nooit haar sonde weggepraat nie. Jesus het nie gesê, ag, dis okay nie, maar Jesus het haar op 'n manier genade ontvang, saam met God se waarheid, sodat haar lewe in daai oomblik sou kon verander. Nou, ontmoeting met die Here kan jy nie anders as om jou lewe te verander nie. Maar is daarvan, waar hierdie twee goed by mekaar kom, God se waarheid en God se genade, wat ek en jy vry word en waar ons lewens verander. Mense dink hulle lewens verander omdat hulle hard werk of hard probeer. Wie het al hard probeer om by die eet te hou? Dit nie reg gekry verby die 3 Januarie nie. Mense probeer hard hulle lewens verander. Die waarheid is, jou lewe verander net werklik wanneer die Here beheer neem. Wanneer die Here ingryp en iets doen. Dis nooit van jou eie krag nie. Moenie dink iemand soos Paulus se lewe het so radikaal verander na Handelinge 9 omdat hy maar hard probeer het nie. Die Here het ingegryp. Dis wat ons wil sien. Laaste gedagte. Moenie aanhou terugkyk na jou verlede nie. Skande en veroordeling het die vermoë om ons lewens kleiner te maak en hou ons terug by wat ons verlede is. Nou ek het ook klaar een keer vir Rodney R. Brown vanaand aangehaal, ek maar tweede keer. Hy sê wanneer die Satan jou herinner in jou verlede, het jy net een manier om te reageer. Dis om die Satan te herinner aan sy toekoms. Dis eenvoudig maar soos dit.
Ek wil vra, kom ons staan samen. Die aanbiddingswag ons lei in die laaste lied, en wat ek eintlik graag wil hê moet doen vanaand, in die laaste lied, sien iets van die Here se genade raak. Ek vertrou die boodskap vanaand is eintlik baie eenvoudig, omdat jy dieper sal inkyk in God se genade, dat jy iets van Jesus sal raak sien verby woorde, wat die teks sê, en dat jy soos hierdie vrou sal wegstap hier, anders, en jou lewe ook sal anders wees. En dan net, miskien vir die band onmiddellik aangaan, wil ek net noem, ek, dit is een woord gewees vanavond, en ek getuig ook daarmee saam, as jy vanavond hier is, en jy sikkel met een patroon van mislukking in jou lewe, as jy dalk sikkel, is dit dalk by een plek van depressie, jy sikkel selfs met gedagtes van selfmoord, wat kom van tyd tot tyd, al ken jy jouself nie noodwendig so nie, ons vanavond, as ons klaar gebid het, as klaar gesing het, en sluit die diens af, as ons baie graag saam met jy wil bid, ons het een span nie, as jylle opvolging daar as het nodig is, maar ons wil baie graag saam met jy wil bid. Kom ons reageer en ons maak die naam van die Here net groot. Ek wil net voordat hulle sing, as dit jy is, terwyl ek gebid het voor die diens, hier is twee mense wat sukkel, jy byt jou nals, een van hulle is een man, jy byt hom tot in die lewe, dan is hier vrouwens met pynlike eierstokke, hier spesifieke vrou, en aan die rechterkant het jy regtige probleem, dan is hier een met een sist op die eierstok, jy is een voel, dat jy word koorsig met tyd, dan is daar mense wat sukkel met hulle tande en hulle kakebeen, dis as vir jou kakebeen baie keer in 'n kramp gaan, nie hoek in jou mond bly altyd seer, is iemand met ontsettende pyn in die oog, een oog, voel asof haar 'n naald in jou oog insteek, en dan is hier iemand, eintlik twee wat ek sien, jou maag bly opblaas, is asof wat jy ook al eet, dan voel jy altyd half verwagtend, en so nadat hulle klaar gesing het, die einde van die diens, dan kom jy uit, en hiervoor, as jy regtig in die tyd is, of 'n profetiese woord soek, is altyd 'n profetiese span hiervoor, dankie vir die span.